Goeiedag, allemaal wat hierdie gesinsdiens bywoon, kinders, gesinne, allemaal, julle is baie, baie welkom. Ek groet julle in die wonderlike naam van ons Heer Jesus Christus, wat opgestaan het uit die dood. Ons is nou in opstandingstyd, en ons is ook in getuienismaand, wat beteken ons wil graag toelaat, dat Jesus wat in ons harte leef, ook deur ons een verskil maak in ons wêreld. Ons wil graag Jesus se hande wees, sy voete en ook sy oë. Ons gemeente het 'n wonderlike missie. Dit waarvoor ons bestaan. En die woorde wil ek hê jy moet saam met my sê vanoggend, daar waar jy sit. Skuilkrans sê die volgende. As leerlinge van Jesus Christus verwonder ons ons oor God, sien ons mekaar raak en omhels ons allemaal in ons wêreld. Nou, leef ons in 'n interessante tyd, ons kan nie meer mekaar drukkies gee, of ander, ons kan by die huis nog het doen, maar nie vir die wêreld, ander mense nie. En so ons moet nou praat met ons oë, en ons moet toelaat dat Jesus deur ons oë kyk na ander mense en na mekaar. Almal van ons moet nou maskers dra. So al wat nou uitsteek is jou oë. So jy moet nou met jou oë mense lief hê. Jy moet met jou oë mense groet. Jy moet met jou oë glimlag, nê? Ek wil gou vir jou vra dat daar waar jy sit, dat jy nou vir mekaar gou vir 'n oomblik in die oë sal kyk. Daar waar jy nou as gesin by mekaar, kyk mekaar diep in die oë. Nee, diep, kyk vir mekaar in die oë en kyk of jy jouself kan sien in iemand anders se oë. Kyk of jy kan jouself kan sien in iemand anders se pupil. Daai swart kolletjie in die middel van jou oog. Doen dit gou nou. Ek hoop julle kon dit reg kry om mekaar diep in die oë te kyk. Hier in Afrika groet die mense mekaar met die woorde Sawubona wat beteken ek sien jou. En dit is so belangrik om mekaar regtig raak te sien as mense. En mekaar ook so te groet. Sawubona, ek sien jou. Ek onthou die fliek Avatar wat die mense mekaar so groet en sê I see you. Hulle sê ook I see me through your eyes. Kom ons probeer dit oefen hierdie week wat voorlê. Ons wil ook geluk sê vir elkeen wat verjaar die afgelope week. Kom ons vier saam fees. Almal wat nou wat verjaar die afgelope week kan nou opstaan. Ma's en pa's kinders en ons wil graag vir julle sing en vir julle sê baie baie geluk. Jy's gelaat lieve mooitie, omdat jy verjaar, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Jy's gelaat lieve mooitie, omdat jy verjaar, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hallo Janeman en Frikkie. Ek hoop dit gaan goed met julle. Ek hoop julle onthou wat 'n spesiale dag is dit vandag. Kan julle 'n bietjie vir my sê? Hallo oom Nico. Ja, dit gaan nog jeppie doen daar lekker dis. Oom kan mos sien hoe lekker speel ek en my sussie met ons speelklere wat ons in die konsert is hou. En ja, skies tog, ek is 'n bietjie aanborstig. Ek het definitief onthou wat se dag is vandag. Dis Moedersdag. 'N Spesiale dag vir al ons in die maatjies se mamas. En ek het 'n spesiale geskenkie vir mamma gegee.
nogals ietsie wat ik met mijn eie twee handjes gemaakt heb. Ik heb nooit geweet daar so min bestanddele in een broeikie nie. Net meel en water en sout en gis. Mijn mama is baie stout vir een lekker vars broeikie en toe bak ek vir haar eniekie. Vanochtend toe sy wakker word staan, ek, Janneman, voor haar bed met een warm vars broeikie mooi toegevou in een nieuwe vaardoek. Toe kyk ek mama so reg in die oë en ek sê vir haar dat ek baie, baie lief is vir haar. My mama is so baie spesiaal. Maar oom, ek wil net sê, as een mens een broodjie bak, moet jy nie jaag nie. Jy moet rustig wees en dis so bietjie soos toer of soos een wonderwerk. In die begin meng jy die bestanddele versigtig met jou hande en dan word dit deeg. Maar dat is nog nie baie deeg nie. Dan moet dit eers weer een bietjie rus. Jy knie dit weer en dan rus dit weer. En die hele tyd word daai bol deeg al hoe groter en groter en groter. Dan is dit warm oom toe met daai bol deeg en uiteindelik, voilà! Daar het jy een heerlijke broodjie wat perfect proef, met lekker dik boter en tomatie konfyt. Man, dis njammies! Oeh, jy laat my mond water, Janneman. Ek sê ook, hallo oom Nico. Dit gaan by ons huis ook klok tisselboom. Ek weer het vir my mama prachtige roos en tjokkie gegee. En toe moes ek vir ouma Reina ook een roos neem. Sy woon moes op die selle erf as ons. My ouma is baie liefdevol en vrygewig. Iemand het enig vir haar gevra. Ouma Reina, hoe werk dit dat jy altyd so baie weggee vir ander mense, maar jy self het altyd genoeg? Toe sê ouma, dat vir elke lepel vol wat sy weggee, gee God vir haar een vol lepel terug. Maar Godse lepel is baie groter as hare. Ouma is baie spesiaal. Sy gee ook altyd vir God al die eer in haar lewe. Sy kan mens so diep in jou oë kyk. Dis vir my een van die lekkerste dinge van hierdie grendeltyd. Ouma het meer tyd en is minder besig. En papa en mama kyk my ook baie meer in die oor. Dit voel of hulle my meer raak sien en my sakke vol lief het. Ek voel so baie gelukkig. Baie dankie, Janneman en Frikkie. Ek wil nou vir ons allemaal een baie, baie mooie story vertel uit Handelinge 3 in die Bybel. Van Petrus en Johannes en een bedelaar. En maar voor ons na die story luister, wil ek ons met eers een lofliedjie sing, wat geskryf is op grond van hierdie story uit Handelinge 3. So kom ons sing nou hierdie loflied saam. Julle,
Kom ons bid nou saam voor ons na hierdie story luister. Heer, dankie dat ons nou hierdie verhaal kan saam lees en daaroor dink uit Handelinge 3. Help ons om te begin kyk soos U kyk, Jesus. Hoe U na mense kyk. Help ons om ook so na mekaar te kyk en na ander mense en na onsself te kyk. Help ons om nie te oordeel nie. Kom verander ons om nie te kyk. In Jesus' naam. Amen. Nou, Petrus en Johannes was twee disippels van Jesus, wat na die uitstorting van die Gees het hulle apostels geword, want hulle kon toe getuig van die opstanding van Jesus, want hulle het Jesus beleef in hulle. En apostel beteken eintlik 'n gestuurde, en ons allemaal is ook gestuurdes. Ons is allemaal apostels, want ons kan ook getuig van Jesus, wat opgestaan het en wat in ons leef. So hulle twee was nou op pad na die tempel toe 3:00 die middag. Lyk my elke middag 3:00 was daar so 'n gebedsgeleentheid by die tempel. Maar dan het mense ook soms saam gekuier. Dit was soos 'n markie, 'n bymekaarkoms. Mense het lekker saam gekuier en wat toe ook gebeur, elke middag 3:00 het vriende en familie van 'n verlamde man wat van sy geboorte af verlam was, hom gebring na die tempel toe om daar te kom bedel, want daar was nog baie mense wie ek kon goed vra. So die bedelaar is nou elke dag, elke 3:00 afgelaai by die tempel. En toe kom Petrus en Johannes daar aangestap, en hulle kuier seker lekker, hulle is op pad nou om van hulle vriende weer te sien. En toe hulle verby die bedelaar stap, sê die Bybel, vra die bedelaar vir hulle iets. Nou, ons sien ook baie gereeld bedelaars in ons omgewing. Mense wat staan en bedel by robotte in ons omgewing. En ek weet nie van julle nie, maar as ek by 'n robot stop en ek sien 'n bedelaar wat iets vra, dan voel ek gewoonlik baie sleg. Vooral as ek nie iets het om te gee nie, ek voel skuldig. Ek wil nie oogkontak maak nie. Ek kyk liefste weg en hoop die robot raak groen dat ek kan verder ry. Ek het 'n goeie vriend Tom Smit wat 'n paar jaar terug vir 'n groep predikante iets geleer het oor hoe om met arme mense te werk. En hy het gesê wat arme mense die meeste nodig het is nie in die eerste plek geld en goed van jou nie, maar dat hulle het vriendskap nodig. Hulle het nodig dat iemand hulle as mense raak sien en menswaardig hanteer. En daai tyd het ek ook 'n boek gelees. Die boek se naam is When Helping Hurts. Dat die mens kan baie keer met goeie bedoelings goed doen vir arme mense, maar dan maak het eintlik meer seer. Ek onthou in Mosambiek, hoe ons baie keer, as ons uitgereik het daar, dan sien ons vakansiegangers wat so verby die arm kinders ry, dan gooi hulle uit hulle 4x4's lekkertjies vir die kinders, dan moet die kinders nou soos hondjies die lekkertjies optel. Ek wil, dis nie die manier om met arme mense te werk nie. Nee, mens moet mense menswaardig hanteer, soos mense. Mens moet oogkontak maak met mense. Sien hulle raak, nee. Jesus het gesê dat die lamp van jou liggaam is jou oog. As jou oog goed is, sal jou hele liggaam verlig wees. Nee. In Spreuke is daar ook 'n wonderlike vers wat sê stralende oë bring blydskap. En dis toe die eerste ding wat Petrus toe vir die bedelaar sê. Hy sê vir hom, hy het hom eers stip aangekyk. Nee, kyk hom in die oë, sien hom raak as mens. Dis wat Petrus met die bedelaar doen. Hy het hom eers raak gesien, stip aangekyk, in sy oë gekyk. Laat voel ek sien jou. En toe sê hy vir die bedelaar, kyk vir ons. Nee. Tien het die bedelaar afgekyk of weggekyk, want miskien het hy minder waardig gevoel omdat hy nou 'n bedelaar is. Maar Petrus sê nie, kyk vir ons ook. Nee, ons is ewe mense. Jy is net so belangrik soos wat ons is. En toe sê Petrus vir die bedelaar, geld het ek nie vir jou nie. Silwer en goud het ek nie.
Ek het nie eens vir jou kospakkie nie. Maar dit wat ek het, gee ek nou vir jou. Dis die tema van hierdie boodskap vanoggend. Gee wat jy het. Dit wat ek het, gee ek nou vir jou. En dit wat ons het die liefde van Jesus om te gee vir mense. En ons kan dit doen deur oogkontak te maak met mense. Mense regtig geraak te sien, dat hulle voel dat Jesus se liefde uit ons oë uitstraal. En dit gee vir hulle blydskap. Dit laat hulle voel maar hulle is menswaardig. As ons kospakkies het, kan ons dit ook gee. Maar ons moet net veiligheid in gedagte hou. Julle weet mos, masker opsit, hande was voor die tyd, na die tyd. Maar die heel belangrikste is dat mense moet voel, ons sien hulle raak. Hulle moet liefde beleef in ons oë. Hulle moet Jesus se vriendelikheid in ons oë kan sien. Laat Jesus deur jou kyk. Iemand het een keer gesê, dat jou oë is die venstertjies waardeur Jesus vir die wêreld kyk. Laat dit so wees. En toe gebeur daar 'n wonderwerk. Peter sê, ons het nie geld om vir jou te gee nie, maar in die naam van Jesus Christus van Nazaret, staan op en loop. En toe gebeur 'n wonderwerk. Hulle vat die man se hand, help hem op, sy enkels raak sterk, sy bene raak sterk, hy begin vir die eerste keer in sy lewe te loop, en hy begin hulle te volg in die tempel in, en hy spring van blydskap, en hy sê, prys die Here. Daar gebeur 'n wonderwerk. En dit is die nuwe lewe wat ons vir mense met hulle kan deel. Omdat die opstanding van Jesus deel is van ons lewe, kan ons ook help dat mense weer opstaan. Dat mense weer hoop kry. Dat mense weer nuwe lewe en blydskap in hulle lewens terugkry. Wat toe gebeur is, almal in die tempel was toe baie verbaas, want hulle erken toe hierdie bedelaar, wat altyd 'n verlamde man was, nou kan hy stap en hy prys die Here. Hulle kon nie glo wat hulle sien nie. En hulle wil toe amper vir Petrus en Johannes aanbid, want, en maar Petrus en Johannes sê, nee, dis nie uit ons eie krag dat hierdie wonderwerk gebeur het, of ons vroomheid nie, nee. En toe begin Petrus en Johannes vir hierdie mense vertel van Jesus, wat gekruisig is, en wat gesterf het vir ons sondes, en opgestaan het uit die dood, en dat ons tot bekering moet kom, ons moet geloof in Jesus Christus hê. So hulle gebruik hierdie geleentheid om al die eer vir die Here te gee. Hulle sê toe vir hulle in vers 16, dit is in die naam van Jesus dat hierdie man gesond geword het. Dit is geloof wat van Jesus afkom, dat hierdie man nou so gesond voor julle kan staan. Dit is nie ons nie. Al die eer aan Jesus. En ek dink die belangrike vir ons ook, as ons uitreik in hierdie getuienismaand, en Jesus se hande en voete is, en sy oë is, en sy ore, en sy mond is, dat ons geen eer vir onsself vat nie. Dat ons nie wil namaak nie. Dat ons nie altyd al die goeie goed wat ons doen, nou op Facebook moet sit, of moet aanstuur vir mense, dat mense dink ons is so oulik nie. Nee, dit gaan oor die eer van Jesus. Jesus se naam moet verheerlik word. Mense moet by Jesus uitkom. Bedelaars moet Jesus in ons sien. Hulle moet Jesus begin aanbid. Nie vir ons nie. Dis die heel belangrikste. So kom ons bid dat ons ook in hierdie getuienismaand Jesus se oë sal wees en sal begin kyk soos Jesus kyk na mense. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die wonderlike verhaal. Ons wil al die eer vir U gee. Ons bid vir bedelaars en vir mense wat swaar kry in hierdie tyd. Wat liefde nodig het, wat kos nodig het, wat huisvesting nodig het. Dat U vir ons as Christene sal help hoe om U hande en voete en oë te wees in hierdie wêreld. Ons bid vir ons dokters en verpleegsters wat al hoe meer werk kry oor mense wat siek word. Ons bid vir ons ouer mense in die gemeenskap wat die ergste blootgestel is aan hierdie virus. Beskerm ons elkeen. Heer, hou ons gesond. En bind ons deur U liefde aan mekaar, maar ook aan die wêreld rondom ons. In Jesus se naam. Dankie vir U goedheid en genade. Amen. Kom ons sing nou 'n laaste lied saam. Dit gaan oor jou hande en jou voete en dat jy met alles wat jy het
die Heere loof en prijs. Kom ons sing dit nou lekker saam. Ek het hande, ek het voete wat kan stap, stap, stap. Ek het oë, ek het ore wat kan hoor. Ek het alles wat ek wil hê, ek wil baie dankie sê. Met my stem wil ek sing in 'n koor. Alle eer aan die Heer wat my gemaak het. Daar is niemand so wonderlik soos hy. Dit was nou lekker. Ek wil vir julle alkeen baie dankie sê namens al die dominees dat julle nog steeds so deel is van ons eerdienste, van ons gemeente wees. Die van julle wat dankoffers gee, baie baie dankie en ook mense wat bydra vir die corona hulpfonds. Dit maak regtig 'n groot verskil. Julle weet seker nou al dat ons gemeente is deel van 'n netwerk van 'n paar gemeentes in hierdie area Silverton, Mamelodi, Esterhis wat saam met die CMR werk. Die CMR is eintlik nou die organisasie wat ons hande en voete is wat vir ons help om kospakkies by die mees behoeftige mense uit te bring. So baie dankie en bid dat dit ook 'n baie groot sukses sal wees. Ontvang nou die seën van die Here. Ek wil nou op julle seën en dan gaan leef julle hierdie liefde van Jesus na buite. Ontvang sy seën. Die Here sal jou seën en jou beskerm, dat jy ander mense tot seën kan wees. Die Here sal jou beskerm en jou genadig wees, dat jy 'n genadige mens vir ander sal wees. En die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee, sodat jy 'n vredemaker kan wees. Amen. Ons is nou bevoorreg om te luister na 'n getuienis van Dominee Makulu Bele van Mamelodi Wes gemeente wat deel is van ons Lean netwerk oor wat die corona fonds en die vir hom beteken en die kospakkies wat uitkyk pak met hierdie geld wat ons skenk en wat dit doen vir sy gemeente en sy gemeentelede wat behoeftig is. Ons loof en prys die Here daarvoor. Kom ons
Good afternoon, brothers and sisters. My name is Reverend Maganetsi Makudibele. I am the minister in the United Reformed Church in Mamelodi Congregation. I wish to express our special word of thanks and gratitude to all members of NG Kerk Skeelkrans Gemeente for your love and compassion and for your heart to share the little that you have with our members, especially those who come from a poor background. Every time when I deliver the food parcels that I receive from 8 Cake to those families, I find women and children seated outside as if the whole life is stuck. And as I arrive, it seems for me the new dawn, the new day only began at that stage as they receive those food parcels. And to all families that I have delivered those food parcels to, they've always received them with great, great appreciation. We know that behind this good work are men and women like yourself. And for that, we want to say thank you very much. It is our wish that God will bless you abundantly for the good work that you continue to do, especially to the poor in our communities and in our congregation. Once more, from our congregation, we want to say thank you very much.